Met hierdie spesifieke vraag kyk ons na die interafhanklikheid tussen lewende dinge soos plante en diere. Met ander woorde, hoe plante en diere mekaar help deur skuiling en kos. En ons kyk ook na die interafhanklikheid in 'n ekosisteem tussen lewende en nie lewende dinge. Wanneer ons na hierdie vraag kyk, word daar van jou verwag om die twee groepe te kan uitken. Die eerste ene is interafhanklikheid tussen lewende dinge soos plante en diere, en die tweede ene is die interafhanklikheid tussen lewende en nie lewende dinge soos plante en water. Om slim te wees met wetenskap, kom ons kyk gou vinnig na 'n voorstelling van hierdie interafhanklikheid tussen lewende en nie lewende organismes in 'n ekosisteem. As ons nou dit kyk, dan sien ons daar is 'n wisselwerking tussen mense en diere en plante. Mense en diere asem suurstof in en stel koolstofdioksied vry in die lug. Dit word dan opgeneem deur plante deur die proses van fotosintese, wat dan op hulle beurt weer die suurstof vrystel. Diere sal ook plante voorsien van kos deur middel van bestuiving. Kan jy nog onthou wat is die proses van 'n ekosisteem? Kom ons kyk net gou-gou vinnig na dit. Die biosfeer en die menslike liggaam het een ding in gemeen. Albei bestaan uit verskillende sisteme wat in wisselwerking is. Hierdie lewende en nie lewende sisteme vorm ekosisteme.